Is geensins tech savvy nie, maar ek het vir my eie besigheid aangeskaf waar ek vir myself 'n inkomste genereer. Ek het so bietjie hiccups gehad met die opstel, want ek kon nie eers 'n e-mail gestuur het nie, dis so erg ek was. Maar eintlik is die opstel baie eenvoudig. Jy moet net die video's volg en nie so haastig gewees het soos ek nie. So daar was 'n foutjie aan my kant, dis hoekom ek so 'n bietjie 'n hiccup daar gehad het. Maar ten minste weet 'n mens mos daarom nou wat om te doen. Mens leer mos maar uit jou foute uit. So ek wil net vandag vir jou sê, as jy enigstens bang is om jou eie aanlyn besigheid te begin en jy's bang om in dollar te verdien, dis regtig nie so moeilik soos wat mense dit maak nie. Ja, as jy nie consistent is, gaan jy nie uit dollar inkomste verdien nie, onthou dit. Maar dis amazing. Hierdie besigheid is regtig stap vir stap besig om my lewe te verander. Ek het vandag weer 'n sale gehad, soos wat ek hier staan en ja, soos ek sê, ek is nie eers vasgevang nie. So ek is dankbaar vir die Vader dat hy hierdie geleentheid oor my pad gestuur het, want ek is regtig besig om my lewe stukkie vir stukkie te verander. Alles gebeur nie oornag nie. Maar as jy bereid is om jou lewe ook stukkie vir stukkie te verander en bereid is om die pad te stap, kom dit vir my einde maandeinde en ek wys jou hoe.